Daar's net 'n paar goed wat ek maar net moet afval. Mag ek iets doen? Ja, natuurlijk. Ik mag onbestemd doen, maar jammer, niet normaal. Ik vind je niet iets wat actually, dat is soestig. En dat niemand kan vatten. Voor ons, maar niet. Ja, dat is ook oké. Dat is echt gewoon niet. Wees de vrouw niet. Nie heeltemal alles is dit moontlik vir die toekoms. Van, Dis die beste oplossing vir ons. Jy mag ons ooit weer Onthou die waarheid kan dan uitkom. Dis moeilik. Maar nou dat dit met rondslag gaan, is ek skielik verhoord. hopelijk is er een Dubbeltjie wag. Kyk, soms skuil daar meer betekenis agter alles. Alles is nie altyd hierdie voorkom. geluid wat met me raad. Kan ons maar gaan. Natuurlik. Vir die aand. Wat 'n aand. Ek is regtig nogal ontstel. Waaroor? Dalk moet jy weer die oor doen. Want ek kan besluit daaroor.